Goeiemôre vriende, dit is vandag vrijdag 22 April 2022 en ek gedink, ek wil hê ons moet net so vir 'n wyle stil raak. Here, dankie vir hierdie afgelope paar dae wat U vir ons gegee het, wat die weer ontsaglik mooi was. Here, waar ons Tafelberg oop kon sien, die see stil kon sien. Here, waar ons net kon beleef dat U ons kon bederf met 'n prentjie mooi gesig elke dag. U skepping. Here, dankie daarvoor. Here, U hoef dit nie te doen nie, maar U doen dit. Dankie vir die groot hoeveelheid plekke wat mens nie kan beskryf nie. So mooi is dit. Dankie daarvoor. Dankie vir U liefde en dankie vir U omgee. En dankie dat U in die natuur eindelijk vir ons kom wys, op 'n besonderse manier, dat U die Skepper is, Here. Dankie daarvoor. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, met julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, ek het by Judas gaan ek stilstaan letterlik, vandag is twee bladsytjies. Judas, vriende, as jy nou 'n bietjie gaan kyk, sê hulle oor die tyd en die ontstaan en die plek van Judas, kan jy maar eindelijk net spekuleer. Hulle sê dat sommige navorsers meen dat Judas na die dood van Jakobus 62 na Christus eindelijk die leisels van die gemeente in Jerusalem oorgeneem het. Dan gaan hulle verder, dan sê hulle vriende, so jy kan om dateer so 60-70 vaag weggeem, want hier 60-70 na Christus. Nou sê hulle ook, die mense wat daar was heel moontlik Joodse Christene wat in 'n nie-Joodse omgewing gewoon het, sê hulle, nê. Hulle sê in hierdie nie-Joodse omgewing kan afgelei word daarvan dat daar dwaaleraars was wat 'n absolute losbandige leefwyse gehad het en hulle het waarskynlik Christene geword onder die direkte bearbeiding van die apostels. En dan het hierdie ouens eenvoudig 'n klomp strooi kom verkondig hierso aan die mense. En dit kan julle loop lees. Dis nou die negatiewe goeters wat hier so staan en ek gaan nie daarby stilstaan. En julle kan dit loop lees as julle wil. Dit is Judas, die brief van Judas tot en met vers tot en met, gaan hulle nou sê tot en met vers 19, julle kan dit lees, maar ek wil vir julle lees waar Judas nou praat met hierdie mens, en hy sê vir hulle so sewe goed, wat eintlik baie belangrik is, as julle dit 'n bietjie gaan lees, en vriende, mediteer 'n bietjie daar, want mens lees hierdie goed baie maklik mis, en die van julle wat wel al Judas gelees het, dit is baie maklik mis, maar hy gee so sewe goed omtrent hierso, hy kom sê, julle geliefdes, praat hy met hierdie Joodse Christen, en hy sê, julle geliefdes, moet echter voortgaan om julle lewe te bou op julle allerheiligste geloof, nê. Moenie dat die dwaaleraars julle mislei nie. Moenie dat hulle julle van verkeerdhede probeer oortuig nie. Nee, kom sê hy, gaan julle voortgaan om julle lewe te bou op julle allerheiligste geloof. En dit is die feit dat Jesus Christus gesterwe het en opgestaan het en dat hy weer kom. Dit is hulle allerheiligste geloof. En moenie toelaat dat mense en hierdie dwaaleraars is baie miskien in die gnostici wat ek nou in detail vir julle gesê het, die gnostici wat weer eens die liggaam en die siel basis skei van mekaar en sê hulle het die goddelike verhoudingkie met God, die gnosis, die goddelike saad, maar wat hulle met hulle liggame doen, die is een woord, een bose God, materiële God, dit tel nie, so jy kan doen net wat jy wil dan, solank jy net hierdie type van verhoudingkie het met God. Nou, dit is typisch as julle gaan kyk hoe hierdie dwaaleraars eenvoudig absoluut hoer en remoer, jy kan hulle ook maar gaan bykie gaan lees hierso, hoe hulle absoluut losbandig is. Nou kom sê hy, hoorie, Julle moet voortgaan om julle lewe te bou op julle allerheiligste geloof. Kyk na Jesus, kyk wat hy julle geleef het, bou julle geloof daar. Maar kom sê hy tweede ding, sê dis die belangrike, die tweede ding, bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Bid altyd deur die krag van die Heilige Gees. Nee, die Here kom sê vir ons, liewe vriende, dat ons meer kan doen as hy. Hoekom? Want die Gees van die Heilige Vader en Seun is by ons. God die Heilige Gees is by ons. Daarom kom sê hy, bly bid deur die krag van die Heilige Gees. Vra vir die Heilige Gees of jy in 'n situasie te lei. Vra vir die Heilige Gees dat hy jou help met wat dit ook al is. So dis die tweede ding wat hy vir hulle sê. Die derde ding wat hy vir hulle sê, bly in die liefde van God.
bly in die liefde van God. Moenie begin mense haat nie. Moenie mense eintlik al kom ons sê beskinder nie. Vriende, want haat sê ek altyd vir julle is het 'n verskeidenheid van vorm. As jy iemand beskinder, haat jy hom eintlik net want jy gaan sê 'n klomp negatiewe van goed vir hom. Moenie iemand in sy rug steek nie. En so kan ons nou aangaan, hè. Hy sê, bly in die liefde van God. Moenie hierdie ander goed, bly in die liefde van God. Kyk altyd dat jy iets positief sê van iemand. Kyk altyd dat jy met sagtheid kyk na iemand. Dit is wat het beteken om in die liefde van God te bly. Dan kom sê hy vierde ding. Vestig steeds julle verwagting op die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus, wat die ewige lewe aan julle sal gee. Vestig steeds julle verwagting op die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus, nee, en dit, om te sê daardie, dat Jesus, liewe vriende, die feit dat hy vir ons gesterf het aan die kruis, was hy vir ons barmhartig, was hy vir ons genadig, het hy ons eindelijk verlos, liewe vriende, van het doodsbestaan nie, so nee, daarom kom sê hy, vestig steeds julle verwagting, op die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus. Dan kom sê hy 5de ding, oor die wat in twyfel verkeer, moet julle ontferm. Daar is baie keer mense wat twyfel, liewe vriende, baie keer mense wat twyfel, maar uit God vir my lief, is ek 'n kind van die Here. Daar is sulke mense onder ons ook. En nou kom sê Judas al daai tyd, hoorie so, julle moet julle ontferm oor sulke mense. En baie keer, liewe vriende, is hulle geloof laag, of hulle sukkel om in Jesus Christus te glo. Moenie kwaad raak vir hulle nie, bly by hulle, vra vir hulle meer uit, getuig 'n bietjie, nee. Oor die wat in twyfel verkeer met julle ontferm, so julle moet omgee vir julle, moet uitreik na hulle. Dan kom sê hy 'n 6de ding, ander moet julle red deur hulle uit die vuur te ruk. Dan is daar baie mense, vriende, wat net absoluut op die verkeerde pad is. Absoluut op die verkeerde pad is eintlik om God te loon. En baie keer moet jy hart en regheid gepraat met sulke mense. Moet vir hom sê, dit waarmee jy nou besig is verkeerd, en dit waarna toe jy nou op pad is. Jy is op pad om eintlik maar in die ewige verderfenis in te gaan. Kom saam met my, kom nou, en as die ou baie keer teester om sê, ek vat jou nou saam met my, kom. Vriende, ek probeer dit nou vir julle prakties stel, nie. Ander moet julle red, deur hulle die vuur te ruk. Baie keer is dit belangrik dat 'n ou maar hard praat, liewe vriende, met iemand, en die Here sal vir jou wys wanneer dit is. Jy hoef nie te gaan in jou eie dit te doen nie, jy kan vir die Here bid, en daar gaan 'n punt kom, waar jy weet, hierdie persoon moet nou aangespreek word, tot verantwoording geroep word, want so kan dit nie aangaan nie, want jy weet die Here is ook lief vir hom, nie, en dat jy hom moet saam met die Heilige Gees, of ja, die Heilige Gees wat jou help, om uit hierdie slegte pad waarop hy is wegruk. En dan die laaste ding, oor ander moet julle met versigtigheid ontferm, en verafskie selfs die klere wat deur hulle sondige luste besmet is. Oor andere moet julle met versigtigheid ontferm. Besop vir julle dwaalleraars wat hulle voordoen as egte leraars, nê. Nee. Hulle is so besig met die verkeerde goed, met losbandigheid, besop. Bly weg van hulle af. Vra vir die Here om inderdaad by julle te wees. En dan sê hy in vers 24, aan hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar, en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid laat ontskou, aan die enigste God, ons verlosser deur Jesus Christus ons Here, aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag van alle ewigheid, ook nou en tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, mag julle as gelowiges hier die 7 goed wat Judas vir ons hier so opnoem, lewe, om jou lewe te bou op die geloof, om in die liefde, bly in die liefde van God, bid deur die krag van die Heilige Gees, vestig julle verwagtinge op die barmhartige van Here Jesus Christus, ontferm julle oor die wat in twyfel verkeer, red ander deur hulle uit die vuur te ruk, ontferm julle met versigtigheid, verafskiet selfs die klere wat deur sondige luste besmet is. Hierdie 7 goed kom sê ja, Judas vir hierdie Joodse Christene moet hulle aan vashou, en dis miskien die boodskap, dis die boodskap wat ek ook vir julle het vanoggend. Vra vir die Here om ook dit prakties in julle lewe tot uitdrukking te bring. Vriende, ja, dan gaan ons, morgen sal ons dan begin by Romeine, nee, ek het nou klaar gemaak, die volgende een is Openbaring, ek gaan nie eens by hom stilstaan nie, ek gaan nou terug, dan nou, ek het soos ek vir julle gesê het, basis, het ek nou klaar gemaak tot hier, maar dan gaan ek begin by die Romeine, een van Paulus, die begin van Paulus' briewe amper, nee, kan ons amper sê. Here, baie dankie vir hierdie klein boekie van Judas. Here, help u ook om vir ons om dit te doen wat hy ook vir ons hierso sê. Here, ons lees baie keer oor die boek sommer maklik verby
en oor hierdie goed, maar dit is 'n ongelooflike belangrike goed. Help jy ons daarmee asseblief. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, mag julle Jesus Christus se genade ervaar en mag julle inderdaad die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.